searched the world, but it couldn't fill me. Man's empty praise and treasures that fade are never enough. Then you came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. Nothing is better than you. Yes, I know it's true. I'm not afraid to show you my weakness, my failures and flaws. Lord, you've seen them all, and you still call me friend. 'Cause the God of the mountain is the God of the valley. There's not a place your mercy and grace won't find me again. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Turn the morning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn the morning to dancing. You give beauty for ashes. Turn shame into glory. You're the only one who can. Turn my grace. You turn graves into gardens. You turn the bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only You're one. the only one who can. Oh, there's nothing Sing it. better than you. There's nothing better than you. No, there's nothing. Nothing is better than you. I've searched and I've found. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you. Oh, there's nothing. Nothing is better than you. Yes, I know it's true.
wysheid. Here, U alleen is ons toevlug en ons krag. Vader, ons loof U vanoggend vir die feit dat ons kan weet dat U 'n plek is waartoe ons kan hardloop, Here, in alle plekke van ons lewe. Dankie dat U iemand is wat met oop arms staan om ons te ontvang. Dankie dat ons kan weet dat U grootheid daar is vir ons om vas te vat. Dankie vir die goedheid, dankie vir die liefde. Vader, ons eer U, ons loof U. Hallo familie, en ek wil net sê, ek is so opgewonde om vandag weer eens in julle sitkamers bymekaar te kom, saam met julle, waar ons net God se naam kan loof en prys, en ook net iets van hom kan leer, en net saam met hom kan wees. So, vandag sê ek vir julle hallo uit my sitkamer uit, en vandag het ons ook bietjie vir Michelle saam met ons, waar sy vir ons bietjie gaan gesels oor gebed en wat sy vir ons gaan doen. Maar Michelle, sê gou bietjie, is dit lekker vir jou om hier te wees vanoggend? Wat gaan jy vir ons bring? Hi familie, dit is so absoluut wonderlik om saam met julle te kuier. Ek is 'n finalia student en ek doen my prakties by Vredelis gemeente en ek is ook baie betrokke by FamilieKerk en hopelik aan die einde van die jaar kan ek predikant wees. So bid maar saam met my deur hierdie paadjie. Ja, ons is eintlik so opgewonde dat jy so is saam met ons, dat ons net mekaar se harte hoor oor wat gebed is en ook net om te sien wat ons harte vir Jesus is. So dit is vir my baie lekker en ek vertrou vir elkeen van ons baie lekker. Nou vriende, dit is eintlik so ongelooflik hoe ons so in 'n simplistiese manier ook net voor die Vader kan kom en sy hart oor die offering kan hoor, want hy vra ook vir onsself om ons posisie van lof so ook in te neem. So kom ons hoor wat sê die skrif oor die offering. Dawid se dankgebed. Dawid het toe die Here in die teenwoordigheid van die hele vergadering geprys. Ek loof U, Here, God van ons voorvader Israel, vir altyd en altyd. O Here, die grootheid, krag, glans, roem en majesteit behoort aan U. Ja, alles in die hemel en op aarde is U sin. Aan U, Here, behoort die leierskap. U is hoër as almal. Van U af kom alle rykdom en eer. U regeer oor alles. U deel mag en krag uit vir wie U wil en U kan enigiemand groot en sterk maak. En nou dank ons U en prys U glansryke naam, want wie is ek en wie is my volk dat ons so ryk is om sulke gawes te bring? Alles kom tog van U af. Ons gee maar net aan U wat U vir ons gegee het. Ons is net vir 'n kort tydjie hier op die aarde, blote besoekers soos ons voorouers voor ons. Ons tydjie op aarde soos 'n skaduwee, dit gaan so gou verby. Here ons God, al die goed wat ons bymekaar gemaak het vir die tempel wat ons vir U wil bou, kom van U af en behoort aan U. Ek weet my God dat U na opregtheid by mense soek. Ek het in alle opregtheid my bydrae gemaak. Nou het ek met die grootste vreugde gesien hoe U volk wat hier teenwoordig is bereid is om hulle besittings ook vir U te gee. Here God van ons voorvaders Abraham, Isak en Israel, wil U tog gee dat U volk lief bly vir U. Rig hulle harte
altyd op U. Yes, dit is net vir my so lekker om te weet dat ons die Vader kan dien op soveel maniere. So kom ons hoor wat Michelle vanoggend vir ons wil sê. Goeiemôre familie. Dis 'n absolute voorreg om vanoggend die woord te kan bedien saam met julle. Ons gaan ons reeks voort, gebed 101, wat hulle aan die verlede week begin het. So, trek gou julle Bybels nader en lees saam met my. Ons teksvers is 2 Korintiërs 4 vanaf vers 16 tot 18. En ek lees soos volg. Om hierdie rede gee ons nie moed op nie. Al is ons uiterlike mens besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarker op die oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en vir altyd vas sal staan. Vers 18. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare dinge. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. Familie, dit bring my by my tema vandag. Gebed bied. Wat bied gebed vir jou? As kind van God, wat bied dit vir jou? Hoe lyk jou gebedslewe op die oomblik? Is jou gebedslewe 'n routine, 'n gewoonte, wat jy soggens vinnig moet doen, net voor jou dag te besig raak? Is jou gebedslewe iets waarna jy gryp wanneer jy in die moeilikheid in is? Of is jou gebedslewe so dat jy net so 'n vinnige gebedjie soggens sê om die Here dankie te sê vir nog 'n dag wat hy vir jou uitgespaar het om saam met jou familie en vriende te wees? Hoe lyk jou gebedslewe? Kom ons wees eerlik met mekaar. Vir sommige is hulle gebedslewe soos 'n towerstafie wat hulle voor God swaai, wanneer hulle iets onmiddellik en volgens hulle tyd gedoen wil hê. Vir sommige mense is gebedslewe daardie noodkreet wanneer dinge moeilik gaan. Dis soos die bordjie teen die brandblusser wat sê, break in time of emergency. Of, as ek 'n staaltjie kan vertel van Dominee wat gesê het aan sy diaken, broer, dit is verskriklik moeilik op die oomblik. Al wat ons nou kan doen is om te bid. En die diaken wat vir sy Dominee sê, maar Dominee, is dit dan so erg? Dis wanneer gebed vir ons 'n noodkreet begin raak. Wanneer jy voel jy kan dit nie meer op jou eie doen nie. En dan val jy op jou knieë en jy bid tot God. Want dan weet jy het God nodig. Lelani het verlede week ons reeks gebed 101 afgeskop en sy het 4 punte uitgelig. Vir diegene wat dit dalk gemis het, wil ek net gou vinnig herhaal. Haar eerste punt was dat jy moet volhard in gebed. Nommer 2 was, jy moet met passie bid. Derdens, jy moet uit dankbaarheid bid. En vierdens, jy moet doelgerig bid. So wanneer ons dan hierdie 4 punte wat Lelani genoem het, toepas in ons gebedslewe, wat bied gebed vir ons? Wat bring dit vir ons? Ek wil hier 4 punte uitlig en my eerste punt is, dat gebed bied vernuwing. Vers 16 van die Nuwe Lewende Vertaling sê dit so mooi. Al is ons uiterlike mens besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Die Griekse woord sê dit so mooi. Anakai nutai. En dit word vertaal met, dit word nuut gemaak. Jy as mens word nuut gemaak. In jou gebedslewe met God, jou gesprek met God, deel jy
jou diepste wese wat binne jou aangaan met jou Vader. Deur te volhard in gebed, raak jou geestelike lewe, dit word versterk. Ek kan miskien 'n voorbeeld noem van 'n huwelik tussen man en vrou, wat gedurig aan gewerk moet word. Dit vat werk, dit vat volharding, dit vat soms geduld, maar daar word dag na dag aan gewerk. As ek 'n voorbeeld kan maak van 'n motor wat gedurig petrol nodig het om te ry. Ek het toe die petrolprys so hoog was, het ek elke dag R50 se petrol ingegooi. Want ek het geweet, daardie R50 bring vir my van punt A na punt B op vandag. Is jou gebedslewe so, dat jy weet, jy moet elke dag bid, sodat daardie gebed wat jy doen, daardie gesprek wat jy het met jou Vader, dat dit jou deur die dag gaan bring. Die nuwe motors is so, as jou petrol min is, gee dit vir jou waarskuwingsliggie. Dit sê, please refuel. En sommige van ons is so stubborn, dan ignoreer ons daardie liggie. En dan gaan jou motor staan. Dit het enorme skade aan jou enjin, en 'n groot finansiële skade vir die eienaar. So wat gebeur as ons daardie waarskuwingsliggie in ons gebedslewe ignoreer? Jou gebedslewe kom tot stilstand. Jou verhouding met God kom tot stilstand. So familie, ek wil sê, moenie daardie waarskuwingsliggie in jou gebedslewe ignoreer nie. Volhard. Al bid jy en ek kry nie vandag waarvoor jy gebid het nie. Volhard. My tweede punt wat ek wil maak is dat gebed verbreed jou fokus. Vers 17 sê, ons swaar kry is gering en tydelik. Ons is vandag so ingestel op ons moeilike omstandighede, die ongerief wat hierdie pandemie in ons lewe veroorsaak. Ons is gefokus op, wat bied dit vir ons nou? Ek is ongemaklik, ek is ontevrede. Maar het ons gekyk na, wat bied hierdie geleentheid, hierdie proses van swaar kry vir ons? Wat kan ons daarmee maak? Dis 'n tyd waar ons kan vra, maar ons het nou die tyd om te werk aan verhoudings wat skade gelei het. Ons verhoudings met ons familie, ons verhoudings wat vir so lank agterblewe gebly het. Ons verhouding met ons kinders, ons tieners veral. Van julle wat tieners het by die huis, ek het self 2. Ons weet dat tieners is 'n moeilike fase. Hulle is besig met hulle eie dinge. En dis juist in hierdie tyd, waar ons tyd kan maak om met ons tieners te praat en uit te vind, wat gaan aan in jou lewe? Dis tyd waar ons met ons tieners kan gesels, en ons verhouding met ons tieners kan opbou. Paulus herinner ons, dat hierdie tyd tydelik is, dat dit verby sal gaan. En dit plaas dan ons fokus op nie ons omstandighede nou nie, maar ons omstandighede en dit wat dit vir ons bied in die toekoms in. Deur te bid, maak jou verhouding met God sterker. Dit versterk jou geestelike lewe. Deur gebed wil God dan daardie wese wat binne jou is, met sy wese vereenselwig. Dit bring hom op een golflengte met jou en met God. Wat so mooi in Romeine 8 vers 17 uitgespel word. Daar ontstaan 'n gesprek tussen jou en die Vader, wat so intens is. En gebed is die grootste gawe wat God aan die mens gegee het. En daarom moet ons familie gebruik maak daarvan. Ons is nie gefokus op ons huidige omstandighede nie. Ons is gefokus op 'n eindresultaat. En dit bring my by my derde punt, wat sê dat gebed verheerlik jou lewe. Ons verhouding met God word versterk
deur ons gebedslewe. En so kan ons saam met Paulus in vers 17, wat dit so mooi uitbeeld. Hy herinner ons dat gebed is ons grootste gawe. En die grootste gebed wat nog ooit gebid was toe Jesus in gesprek getree het met sy Vader. En dit is in Johannes 17 vers 1. Die gesprek lyk soos volg. Jesus het hierdie dinge gesê en toe sy oë hemelvaarts gerig. En hy het gesê, Vader, die uur het aangebreek, verheerlik u Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. Hierdie oomblik was so spesiaal. Dit was nie 'n lang gebed nie. Dit was nie 'n gebed wat gevul was met groot woorde om God te beïndruk nie. Dit was 'n eenvoudige gebed. Dit was 'n gesprek met sy Vader. Dit het uit die diepste van sy wese gekom. En dit is wat gebed vir ons moet wees. Dit moet 'n gesprek wees tussen ons en die Vader. Dit wat binne in jou is, hier diep binne in jou, sê God, deel dit met my. Ek wil hê jy moet dit met my deel. Ek sien jou hart. Ek weet wat aangaan in jou hart. Ek weet wat jou begeerte is. En dit is wat gebed moet wees. Die gebed van Jesus in Johannes 17 kan opverdeel word in 3 dele. Die eerste deel is vanaf vers 1 tot 5 waar Jesus vir homself bid. Die tweede deel is vanaf vers 6 tot vers 19 waar Jesus bid vir diegene wat saam met hom bly was, wat hom bygestaan het. En die derde gedeelte is waar Jesus bid vir alle mense van alle eeue. Dis ook hier waar hy vir ons FamilieKerk bid. So hoe lyk jou gebedslewe? Is jou gebedslewe net dat jy bid vir jouself, omdat jy in moeilike omstandighede is, en dat jy voel maar, ek voel die Here moet nou my gebed antwoord, sodat ek beter kan voel, sodat ek bemoedig kan word. Ons is so geneig om vinnig 'n WhatsApp boodskapie te stuur vir iemand en sê, bid vir my, want ek gaan deur 'n moeilike tyd. Maar maak jy werklik self tyd om vir jouself te bid? Maak jy tyd om vir ander te bid? Vir hulle moeilike omstandighede. So moenie selfsugtig wees in jou gebede nie. Moenie jou fokus plaas op jou omstandighede waardeur jy nou gaan nie. Dink aan ander. Dink hoe Jesus vir ander gebid het. Dink hoe Jesus vir ons gebid het. Gebed verheerlik ons lewe. En wanneer gebed ons lewe verheerlik, bring dit kalmte. Dit bring vrede. En dis 'n vrede wat net God vir ons kan bied. My 4de punt is dan ook my fokus in vers 18. Wat sê, ons oog is nie gerig op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik. En die onsigbare is altyd. Ek wil dit waag om dit hier te vergelyk met 'n versekeringspolis wat ons uitneem. Ons deponeer elke week, elke maand, deponeer ons iets daarin om te verseker dat wanneer ons dit nodig het, sal dit daar wees vir ons. Op die oomblik is dit van geen waarde vir ons nie. Maar die dag wanneer ons dit nodig het, is dit van onskatbare waarde. So moet jou gebedslewe wees. Jy moet elke dag bietjie vir bietjie daarin deponeer. Sodat wanneer jy eendag voor God verskyn, is jou gebedslewe of het jou gebedslewe, jou geestelike lewe en jou verhouding met God so versterk dat jy kan sê saam met Paulus, vir my is om te leef Christus en om te sterf wins. So bely Paulus dan ook in Romeine 8 vers 28. Ons weet nie wat en hoe om te bid nie. En sy disippels sê vir Jesus in Lukas 11 vers 1, Here,
Leer ons bid. Gebed is inderdaad 'n soeke na die eenwording met God. Dit is die hart van alle vroomheid, die ware roeping van Christen en die vernaamste deel van dankbaarheid. Maar dit is ook 'n leerskool. Soos Jesus se disippels vir hom gesê het, leer vir ons om te bid. En dit is dan ook hier waar ons nuwe Bybelreeks van ons skatbare waarde kan wees. As jy voel dat jou geestelike lewe 'n bietjie verbeter wil word, as jy voel dat jou gebedslewe beter kan raak, dat jou verhouding met God beter kan raak, maak gebruik van ons Bybelstudiereeks. Ek wil afsluit met Craig Rochelle wat sê wat gebed vir hom beteken. En hy sê dit so mooi. Prayer isn't about wanting what I want. Prayer is about getting to know God. En familie, vandag wil ek vir jou sê, gebed gaan nie net oor my en oor jou en wat ek en jy nodig het nie. Gebed gaan oor God. Dit gaan oor jou verhouding met God. En gebed gaan oor wat God vir jou dink en wat jy aanvaar. Daardie wonderlike kind wat God weet jy is. Dis waaroor gebed gaan. Amen. 1,000 times I failed, still your mercy remains. And should I stumble again, still I'm caught in your grace. Everlasting, your light will shine when all else fades. Never ending, your glory goes beyond all fame. Praise
my soul cries out from the inside out, Lord, my soul cries out. Wow, wat 'n ongelooflike ding om te weet dat ons 'n plek met die Vader het in gebed en in alle aspekte van ons lewe. So dankie Michelle. Ek dink dit was 'n ongelooflike boodskap net om weer te besef wat gebed vir ons bring. En ek dink dit bring soveel meer. En ek wil julle eintlik uitdaag om bietjie te gaan dink, soos wat bring gebed vir jou as jy bid, om op daai plek te kom van, maar wat kry ek by die Vader wanneer ek by hom sit? En ek wil julle vandag net los met 'n seën, dat julle mag weet dat sy vrede saam met julle gaan. En dat julle mag weet dat sy liefde en genade julle sal omvou. En dat julle die lyding en net die grootheid en ongelooflikheid van die Heilige Gees sal beleef. Dankie dat julle saam met ons vanoggend in julle sitkamer saam met ons hierdie diens gekyk het en net gehoor het wat die Vader te sê het. Ek kan nie wag om julle volgende week te sien waar ons bietjie gaan praat oor die intimiteit van wat gebed vir ons bring met die Vader en ons verhouding met hom nie. Moet ons asseblief nie vergeet dat daar materiaal vir ons kids beskikbaar is nie. Hulle moet ook groei en ons glo ook dat hulle verhouding dieper met Jesus sal gaan in hierdie tyd. En ook as julle, Michelle het dit ook genoem, as julle nog dieper wil delf in gebed, asseblief moenie huiwer om van ons Bybelstudies wat ons beskikbaar het op ons webtuiste te gebruik en net nog meer van Jesus te leer. Sien julle volgende keer. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can turn my grave. Turn graves into gardens. You turn the bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only You're one. the only one who can. Oh, there's nothing Sing it. better than you. There's nothing better than you. No, there's nothing. Nothing is better than you. I've searched and I found. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you. Oh, there's nothing. Nothing is better than you. Yes, I know.